Langs die gorge gestap en dan kom jy neer by die water. Hoe mooi is dit? Abo is die huis, daar bly mense. Ja, how amazing is dit? Hoe helder is die water? En dwars oor die bodem sien. Ja, stikke mooi is dit hulle. Ek gaan al langs die muur afstap en dan drip die water so. Kom maar leek hier jy. Wat ek hier sê is dat daar goud, a gold nugget is toch.